Goeiedag en baie welkom by vandag se oordenking. Ken jy daardie liedjie? I'll be home for Christmas, you can plan on me. Die liedjie dra die verlange na mekaar na, saam wees vir my so mooi oor. Dit herroep heimwee na vroeër tye, saam met die uitsien na die huidige geleentheid om saam te wees. Dis asof dalk met die pasverandering wat so saam met die kersseisoen kom, ons koppe kan oplig, asemhaal en net weer besef wat werklik belangrik is. Ons mense, ons verhoudings, tyd saam spandeer en die eenvoudiger dinge van die lewe. Dikwels besef ons in hierdie tyd opnuut, ek wil deel wees van iets, van iemand. Ek wil 'n plek hê waarheen ek kan gaan vir Kersfees en vir nuwejaarvierings. Ek wil my lewe met iemand deel. Dit gee my geborgenheid, identiteit, gedeelde stories en ondersteuning. In Jesaja word vertel van die Israeliete wat in ballingskap weggevoer is. Hulle gesinne word gesplete, sommige bly agter en ander moet in 'n vreemde land gaan bly. Die wat agterbly weet nie meer mooi wie hulle is of waar hulle hoort nie. Die wat weggevoer is, word blootgestel aan 'n ander geloof, kultuur en taal. Almal se identiteit is geskit. Niemand voel tuis nie. En dan in die tweede deel van die boek word hulle vrygelaat en hulle kan terugkeer. Maar hulle is kwaad en moedeloos en onseker. Wie is ons? Waar hoort ons? Het God ons dan vergeet? Die lekker kant van die kersseisoen is die opgewondenheid en uitsien. Maar die moeilike kant is dat ons dikwels juis in hierdie tyd bewus raak van die seer wat die familie deurgegaan het. Dit kan ons laat by vrae soos, hoekom het God nie ingegryp toe ek my werk verloor het nie? Of waarom moes ons haar nou verloor? Of hoekom moet ek so sukkel in my huwelik? Hoor God as ek vra vir uitkoms. Het God agtergekom dat terwyl almal se lewe begin terugkeer na normaal, myne nog steeds in skerwe lê? Dit is menslik en normaal as jy dalk vandag met hierdie worstelinge sit soos wat die Israeliete gesit het met hulle worsteling. Dalk voel jy nie daar is ergens waar jy emosioneel en geestelik kan tuis en veilig voel nie. Hoor dan wat die profeet vir God se volk, sy familie, sê. Ek lees uit Jesaja 51 vers 1 tot 2. Julle wat probeer om reg te doen moet na my luister. Julle wat na die wil van die Here soek moet luister. Onthou uit watter soort rots julle gekap is. Onthou uit watter steengroef julle kom. Dink aan julle stamvader Abraham. Roep Sara julle stammoeder in herinnering. Ek het Abraham geroep toe hy nog nie kinders gehad het nie. Ek het hom voorspoedig gemaak. Hy het 'n groot nageslag gekry. En dan Jesaja 51 vers 5 en 7. Die redding wat ek bring kom baie gou. Die verlossing wat ek bewerk is op pad. Ek self regeer oor die nasies. Die eilande wag op my. Hulle wag dat ek my laat geld. Luister na my, julle wat doen wat reg is, volk in wie se hart my wet is. Moenie bang wees vir die spot van mense nie. Moenie skrik as hulle julle beledig nie. Ons word deur hierdie skrifgedeelte eerstens herinner aan wie ons is deur te dink aan waar ons vandaan kom. Die geloofstorie van die Israeliete is ook ons sin. Ons is deur Jesus ingesluit in hierdie uitverkose volk, die familie wat op pad is met God. Dan word ons aangemoedig om nie bloot ons hoop in die toekoms te gaan soek nie, in moontlike uitkomste nie, maar ook in die verlede waar ons bemoedig kan word deur wat God reeds gedoen het. Ons word baie duidelik gesê dat God se redding kom. En Jesaja verwys na die een, die dienaar, wat sy lewe sal gee as loskoopprys. Ons weet vandag dat dit Jesus is en dat hierdie reddingsstorie in aksie gesit is met sy geboorte in Bethlehem. Ons aandag word geroep na God se almag en ons verbeelding na wat hy alles kan en sal doen. Amper soos toe God vir Job antwoord, nie met inhoud wat handel oor sy vraag nie, maar eerder bewyse van sy grootheid en dat hy tot alles in staat is, kan ons ook hoor en vertrou dat hy groter is en sonder perke kan werk. Dit help ons vertrou dat daar uitkoms kan wees. Ons het 'n waarborg deurdat ons God se woord in ons harte mag dra. Ons kan sien hoe hy nooit teruggaan op sy woord nie en nooit opgee op sy mense nie. En dan moenie bang wees vir mense nie. Draai jou oë na God. Dit is die aansporing vir die Israeliete in 'n tyd van groot ontwrigting en onsekerheid. En die uitnodiging vir ons soos wat ons dikwels met ten minste gemengde gevoelens Kersvierings betree. As ons 'n oomblik vat om te onthou wie ons in God is, onthou dat God getrou is. Vertrou dat sy redding gekom het en in volheid nog sal kom. Die waarborg van sy beloftes deur die woord in ons hart hou en vreesloos ons oë op hom hou
As ons dit wat die profeet vir die Israeliete gee as rigtingaanwysers ook vir onsself vat, kan ons glo dat ons werklik 'n huis het om na te gaan die Kersfees. Ons het ergens waar ons behoort. Ons behoort by hom. Psalm 23 sê dat daar 'n feesmaal vir ons voorberei is en dat ons mag tuis gaan in God se huis. Ons is nie bloot net gaste nie. Die gelykenis van die verlore seun beeld 'n genadige pa uit wat met oop arms verwelkom. Efesiërs 2 vers 19 sê, vir God en sy mense is julle nou nie meer vreemd of staan julle daar buite iewers nie. Nee, julle is nou in die volste sin van die woord deel van God se mense. Julle is deel van sy familie. As jy dalk ergens in hierdie feesseisoen die liedjie hoor, I'll be home for Christmas, glimlag, selfs al is dit met 'n traan in jou oog. En onthou dat ons mag tuis gaan in ons vriend Jesus se huis en dat dit altyd die beste plek is om Kersfees te vier. Ervaar hoe hy jou ontvang net soos jy is. Jy hoef nie 'n partytjie gesig aan te sit nie. Jy mag maar net wees. Mag hierdie Kersseisoen vir jou so 'n ervaring wees. Een van huis toe kom na God toe. Van neersak in 'n gemakstoel in sy huis en opkrul onder 'n kombers. Terwyl jy weet, iemand het jou diep lief. Versorg jou graag en deel beide in jou hartseer en in jou vreugde. Kom ons bid saam. Here, dankie vir hoop. Dankie dat U verstaan waar ons elkeen is en wat elke lid van U familie deur is. Dankie dat U ons helderheid is en dat U ons selfs in ons mismoedigheid, moegheid en vrese kom haal en ons voed met presies dit wat ons nodig het in U huis. Amen.